Welkom Horizon, ek is Leandra en van Constance Krijn se kant af, hoop ons julle het 'n Paasfees vol borrels van hoop. Die story van Paasfees. Jesus en sy disciples was in die tuin gewees. Hi. Jesus het daar gaan bid, omdat hy geweet het iets groots aan die gang. Toe hy weer sien, toe staan soldate reg rondom hom. Sy disciples was baie verbaas en baie bang. Maar Jesus, so awesome, was rustig. Hulle het hom daar gearresteer en hy het saam met hulle gegaan. Hulle het hom baie hard geslaan, laat die bloed gespat het, oor en oor. Sy rug was naderhand rou. Die volgende dag het hulle hom voor Pontius Pilatus gehad om te hoor of hy nie dalk gekruisig kan word. Die mense daar rondom het gestem en hulle het gekies vir Jesus om gekruisig te word, nie die krimineel. Jesus het sy kruis gevat en naar die pad begin na Golgotha. Jy kon sy asem hoor, want die kruis was swaar. Maar hy het aangehou loop, tot by die berg. Toe hulle by die berg kom, het hulle hom in die kruis gehang, en sy asem het minder geword. Dit het donker geword, en hy het sy laaste asem uitgeblaas. Sy disciples het hom naar die graf toe gedra. Hulle het hom daar binnen gebere, en hulle die klip toegerol. Die eerste dag het voorbij gegaan, die tweede dag het voorbij gegaan, maar op dag 3 het God een engel gestuur. Die soldaat het groot geskrik en van vrees hulle neergeval. Die engel het met sy krag die klip weggerol en Jesus het sy tweede asem gevat. Hy lewe. Kan ek julle een geheim vertel? Maar dit is eintlik nie een geheim nie. Dit is iets wat allemaal moet weet. Jesus het aan die kruis gesterf en hy het sy laaste asem uitgeblaas sodat jy kan asemhaal. Ja, hy is die rede dat ons kan asemhaal. Dit is fantastiese nuus. Nou is die vraag, waarvoor gebruik jy jou asem? Jesus het sy asem gebruik om mense te help wat siek was, om mense gesond te maak en hulle te vertroos en vir hulle te sê dit gaan okay wees, om seker te maak dat hulle verstaan hoe God se liefde werk. Nou is ons ook in 'n wêreld vol siekte en swaar kry en gevare. Hoe gebruik ons hierdie asem wat Jesus vir ons gegee het? Gebruik ons dit om mense te vertroos en vir hulle hoop te gee. Of sê ons vir hulle, oeh, nee, jy is positief gewees, gaan weg! Hoe moet dit hulle laat voel? Voel hulle asem dan iets werd? Sien jy hulle asem as iets belangriks? Of sien jy net jou eie asem? Dalk moet ons 'n bietjie mekaar se asems respekteer en mekaar se asems voel en weet dat dis 'n asem wat Jesus vir daai persoon gegee het, net soos wat hy 'n asem vir my gegee het. So gaan blaas liefde in die wêreld in.